Die soggerige e-klank. Wie van julle het al rustig gaan wandel in die tuin van die Unie-geboue? Wel, ek het gedink dit is rustig totdat ek 'n bulderende geluid hoor, vertel Urk die voël. Die hele wêreld lê op my rug. Ek is lus vir niks. Wil net sug terwyl ek sukkel. Urk die voël, geware man wat kliphard sug. Genigtig meneer, kom ek neem jou na die naaste rusbank en dan vul jy my in oor al jou nukke. Antwoord Urk die voël nuuskierig. Laat ek op die groen stoel rus. Ek sal sommer my raam vir jou gee om te bære, Urk. Ek kan jou 2 ure lank besig hou met al my redes vir hierdie gesuggery. Ek het 'n plan om jou beter te laat voel, meneer. Ons gaan vir al jou nukke oplossings kry. Ek gaan my bak op die rusbank plaas en ons gaan al die nukke daarin gooi. Sê Urk die voël met 'n glimlag. Jy dink ek kil. Ek is nog vies vir daai bul. Dit klink werklik of hy brul. Ek hardloop na die bus. En daarvoor was ek hoegenaamd nie lus. Jammer meneer, die meter staan op 0. Ons moet eers by die stasie gaan vul. So waar, die naald staan op minus. Ek gryp se muur my mis. Net daar en dan besluit ek van nou af gaan ek slegs rus. Sê die meneer wat so sug. Meneer, jy het nie nodig om so bedruk te raak. Jy kort verseker rus. Jy het al die tyd heerlik gedroom. Ek dink, gryp beslis jou mis. Kom ons gaan vang die bus. Al is dit -0 daar buite. Urk skaterlag van plesier. Tyd vir is daar nie meer. Pak die ultramel vir padkos. Vir die bus is ek geen lus. Uber is veel eerder super. Sit die meter op 0 sodat ons die engine kan hoor brul. Ons kan by Rufus, my vriend, gaan kuier. Tyd vir sug is daar nie meer. Stuk vir stuk gaan ek eers rus vir 'n hele lang ruk. Sê die man terwyl hy vrolik saam met Urk gaan rus. R E F E S Rufus. Rufus woon in die bos en hy leer vir die man en vir Urk dat die e-klank deel vorm van die Afrikaanse vokale of klinkers. Kan jy nog die Afrikaanse klinkers onthou? Dis hy. A, E, I, O, E. At en ik op ump. Maats, ons sien julle in die volgende video hier op die Pleasant Memories Education opvoedkundige kindervideo YouTube kanaal. Ons hoop nie hierdie week laat jou enigsins toe om te nie. Totsiens maats.